Goed dag almal. Ek is Mani van Bloemfontein. Dis vandag Vrydag, die 5de Julie 2024. Ons doen die nuus in kollig en verskeie koerante word net kortliks hanteer en ons hoofopskrifte vandag sê dokter van Kobera uit sy spreekkamer ontvoer. Die voorblad van die Volksblad: Skieter op motorfiets, twee skote toe jag hy weg. Hoofinspekteur van Bloemfontein DBV wil appeleer die ontslag die voorblad van die burger kabinet sal besluit oor beleid hokkie ministers maan presidentsie groot mzansi jol wag op drie kus voorgeveg in perth die voorblad van die beeld skieter op motorfiets twee skote toe jag hy weg klappertant koue verwag maar die son sal skyn oor loftes dr dokter vinkerbera wat glo vroeër van dese week uit sy spreekkamer ontvoer is teen gister nog nie vrygelaat nie. Vier man sê dokter Bengani ngini glo maandag teen aandskoue van sy pasiënte in sy spreekkamer in Kwazakhele gegryp en met hom in sy wit BMW motorvoertuig weggery. Volgens 'n polisiebron het drie onbekende mans maandag omstreeks 14:45 die spreekkamer in Salomoestraat binnengestorm en geld geëis. Nog 'n ververdagte het glo buite die spreekkamer gewag leus so wat 6000 rand asook ses selfone van pasiënte in die wagkamer gebuik. Kenie, ek glo met 'n vierwapen het sy spreekkamer gedwing tot by sy motor waarna hulle weggejaag het. Die Valke woordvoerder het gesê dien hierdie motors later verlate in een van die plaaslike townships gevind. 'n Eg paar van Rissdal wat van die moord op 'n plaaslike cricketspeler aangekla word, het nie wat hulle aanzoek om borgtog geslag nie. Barnett In Mauritius Afrika word van moord aangekla nadat die lijk van Granwhon, oftewel Granny Scalls, op 19 Junie teen 'n berghelling van die pas tussen Riversdale en Lady Smith gekry is. Hulle is op 21 Junie in hegtenis geneem en het die eerste keer op 24 Junie in die hof verskyn, toe die saak tot eergister uitgestel is vir 'n verder ondersoek en 'n amptelike borgaansoek is gedoen. Naverneem word sou Scols, lid van die Riversdal Cricket Club, op 16 Junie 'n cricketwedstryd speel, maar hy het nooit vir die wedstryd opgedaag nie. Daar was 'n sterk polisie teenwoordigheid buite die hof. Die gemeenskapslede het na die hofverrigtinge hulle tevredeheid uitgespreek dat die egtepaar nie borgtog gekry het nie. Die saak teen die egtepaar is tot 28 Augustus uitgestel en hulle bly in aanhouding. Hela Scols blykbaar geken. Die DA se dokter John Kloppe leier van die MK-partytjie in die parlement se benoeming om moontlik te dien in dieselfde regtelike dienskommissie wat sy ontheffing as regter begin het absoluut teenstaan. Charles Mikalakas, die DA se hoofsweep in die nasionale vergadering, het dit gister wel bevestig. Volgens Mikalakas sal die DA ander partye in die parlement aanmoedig om ook klop hê, hy het geskop ter regterpresident van die Wes-Kaap se benoeming teen te staan omdat dit in die belang van die land se demokratiese stelsels en die demokrasie is dat die DRK optimaal funksioneer. Geen nuwe minister in die regering van nasionale eenheid kan op sy eie voor eie besluit watter beleide in hulle departemente ingestel gaan word nie. Kambuze Ntshweni, minister in die presidentskap, het dit gister op 'n media-konferensie by die parlement duidelik gemaak. Die ookal sê dat hulle hierdie of daardie beleide gaan toepas, dit werk nie so nie. Daardie besluite sal slegs op die komende legola van die kabinet geneem kan word. En Saveni het gister bygevoeg dat die 32 nuwe ministers en hulle 43 adjunkte hier sedert hulle indeling woensdag hulle ampte amptelik bekleed. Die aanvaare program van aksie of mediumtermyn strategiese raamwerk sal deur die president by die opening van die parlement op 18 Julie aangekondig word. Die 146 munisipale werkers van die Nala munisipaliteit wat insluit Wesselsbrond en Botawil, staak nou al 4 dae lank en fills word in die munisipale kantore in Botawil rondgegooi. Intussen word geen munisipale dienste in die twee dorpe gelewer nie. Alles word nie verwyder nie en sommige inwoners sit lank reeds sonder water. Hulle بوtoeg nou teen beweerde korrupsie in die munisipaliteit as ook swak dienslewering. A man van Bengkarakurumann is in die streekhof in die dorp tot 15 jaar tronkstraf weens poging tot moord op sy ex-meisie en die aanranding van 'n limmerjarige seun gevonnis. Dit kom na die hof gehoor het hoe lei godnolol sê Jackie wat 50 jaar oud is, in die vroeë oggendure van 2 Desember verlede jaar sy voormalige meisie met 'n byl aangeval het terwyl sy geslaap het. Hy het daarna ook hulle minderjarige kind aangeraan. Die vrou en haar kind is ernstig beseer maar kon daarin slaag om te vlug. Wanneer is 'n dag nadat hy as minister van binnelandse sake beëdig is, het dokter Leon Schreiber tydelike vergunning vir buitelanders met langtermynvisums verleng. Dit beteken mense wat aansoek gedoen het om werk- of studievisums te verleng, mag nog 6 maande aanbly sonder dat hulle in moelikheid gaan beland. Die vergunning vir buitelanders wat die uitslag van visum kwytskeldings en appèl aansoeke afwag, word tot 31 Desember 2024 verleng. Dokter Aaron Motsola Vorige minister van binnelandse sake het onlangs te kenne gegee daar was teen einde Januarie 'n agterstand van 92000 visa aansoeke. President Joe Biden wat 81 jaar oud is, van Amerika, het lede van aan sy veldtogspan Woensdag gerusgestel dat hy in die presidentsverkiesingswedloop later van jaar gaan bly na wankelrige vertoning in die presidensiële debat verlede week. Niemand dwing my uit nie. Ek gaan nie weg nie. Ek is tot op die einde toe in hierdie wedloop. Sosie Biden in 'n e-pos waarna hy ondersteun is, aangemoedig om hulle sakke te skud om oud-president Donald Trump, wat nou 78 jaar oud is, sy Republikeinse teenstanders in die verkiesing op 5 November te help verslaan. Die goewerneurs van New York, Minnesota en Maryland het daarna met verslaggevers vergader en gesê hulle staan agter hom nadat hulle as 'n eerige gesprek hoor sy swak vertonings bestempel het. Die nuwe burgemeester, onderburgemeester en spreker vir Beaufort West Skister op 'n spesiale raadsvergadering aangewys met al drie wat uit die DA se geleedere kom. Silas Reynolds is as burgemeester aangewys, Georgina Dampies as onderburgemeester en Japie van der Linde as speaker, dit volg nadat die DA verlede maand 'n tussenverkiesing drie wyke by die ANC, NPA afgerokkel het in die deel van Sentraal Karoo. Met vandag se ontwikkelings het 'n keerpunt vir die munisipaliteite mense van Boukfrostwes aangebreek. Jaar aan die munisipaliteit het deurgeloop onder wanbestuur en korrupsie. Mitchell, 'n DA-lid van die Wes-Kaapse wetgewer en ook die speaker, het die hoop uitgespreek dat Reynolds en sy so span die stand van sake gaan omkeer en 'n goeie skoon regering en voortreffelike dienslewering vir alle inwoners teweeg sal bring. Dis oor wat 50 000 ondersteuners wat môre die toets tussen die Bokke en Uirland op beloftesveld Pretoria gaan bywoon, sal hare op hulle tande moet hê. Omykoue te kan trotseer. Daar word voorspel dat die minimumtemperatuur in Pretoria naby aan vriespunt gaan raai, in Johannesburg tot benede vriespunt gaan daal en 'n vereniging -3°C gaan bereik. Teen die tyd dat die wedstryd in Pretoria begin, gaan dit ook op 18° of 19°C wees. Die wedstryd begin om 17:05. Geen reën word in die vooruitsig vermoor gestel nie. Die Losmi Karibeeker reeks duiik steeds ernstig op want hulle het te sterk span gekies om span die haie vanmiddag in Durban aan albei spanne se eerste wedstryd van die jaar se reeks te kan pak. Die span word aangevoer deur die ervare Jaco van Sagie wat haker speel. Die Suid-Afrikaanse snel bowler Anrich Nortje het met sewe plekke verbeter op die internasionale krieketraad se jongste T20 bowlers ranglys en is nou tweede. Engelandse draaibool bowler Adil Rashid is die voorste bowler op die lys die top 10 lys word deur draaiers oorheers. Norkie, wat Suid-Afrika se voorste bowler in die afgelope T20 Wêreldbeker toernooi, advertensie van netwerk 24 teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Blomkie for you. Jy's welkom om vir Dianof Susan by 082 390 339 te kontak. Hulle sal jou voor te sigstrasie naamens jou beantwoord. Advertensie van eBay Malien Ons weerberig vir die streek Pretoria 0320, Rustenburg 122, Johannesburg 217, Vereniging -217, Saselburg 017, Kroonstad -215, Potchefstroom -220, Klerksdorp -221, Vryburg -220, Kromaan 119 Appington 418 Bosmasburg 116 Kimberley 216 Bloemfontein -113 Welkom -116 Bethlehem -414 Harry Smith -317 Ficksburg -414 Prieska 417 Victoria West 012 Daar -112 Koalsberg -210 Allaufonhoort -311 Bakli Oos +318 Bombela 423 Messina 627 Springbok 710 Calvinia 313 Sutherland -29 Kaapstad 1315 George 1215 Beaufort West 914 Oudtshoorn 715 Kragrok 311 Graafrijnet 313 Os London 1117 Durban 1424 Ladysmith -1 en 22 grade Celsius in die middag Ons sakennis vir die dag. Die rand verhandel teen R18.26 teenoor die Amerikaanse dollar. 'n Euro kos R19.74. 'n Pond verhandel teen R23.30. Die prys van goud is $2357 per fyn ons. Prys van Brent olie is $87.45 Amerikaanse sent per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne. En onthou om te subscribe op my kanaal.